Barmhartigheid en vrede van God ons Vader. Sy seun Jesus Christus word aan u geskenk en ryklik vermenigvuldig deur die werking van die Heilige Gees van God. Amen. Ek wil u nooi om te staan, dan begin ons die diens met die lied soos hy verskyn. Baie dankie. Ek kan die woord van die Here saam met ons oopmaak by Lukas hoofstuk 24. Lukas hoofstuk 24. Dankbaar vir elkeen wat hier is. Goed om Wasko te sien. Baie welkom. Voordat ons gaan saam lees hier in Lukas 24. Kom ons sit so dan, buig ons die hoofde. En ons vra die Here om ons stil te maak, want u weet, dis gejaag. U het gewerk tot nou toe nog iets in die verkeer gesit. U het gejaag om hier te wees. Wat 'n voorreg om veilig hier te wees. Kom ons sit net so dan, bid ons saam. Here Jesus, Seun van die lewende God, Vader, Seun en Heilige Gees, driemaal heilig is U. En wat 'n voorreg om dan in hierdie aand, net vir 'n oomblik, te kom stil raak, en net te herinner, te onthou, waaroor vandag gaan. Die Here, lank terug was dit 'n vakansiedag, en dit was hoogs op die prioriteitslys van mense om hierdie dag te hou. Maar Here, ons vergeet, en ons gaan aan. En ek weet nie watter vakansiedag, watter geestesdag van ons sal volgende weggevat word nie, maar Here, dat u kinders getrou sal bly, om u te dien, om u te aanbid. Here, ek dink so aan Sondag. Lang terug was alles in die week, later is het geskuif na Saterdag, en dan later geskuif na Sondag, sodat die mens nie meer kerk toe sal kom nie. En daai keuse sal moet uitoefen tussen sport en u. En ek bid u, Here, dat u ons harte sal verkleef aan u, dat ons 'n dors na u sal hê, 'n begeerte na u sal hê. Here Jesus, dat u wat op die troon sit, u wat waardig is om aanbid te word, sal ontvang die lof en die eer en die aanbidding van ons hart. Baie dankie, Here, dan vir vanaand. Ons vra vir u, Here Jesus, dat u hier sal wees, dat u in ons midde sal wees, dat u onder ons sal woon,
onder ons sal wandel en dat U, o Gees van God, sal beweeg onder ons. Dat ons sal ervaar en sê, ja, waarlik, U was hier. U woord het gepraat. Dink aan daardie lied wat ons gisteraand gesing het, Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Totdat elkeen sal hoor wie Jesus is. En nou, Here, kom maak ons harte stil, help ons om te konsentreer op U woord, en mag U die eer kry. Ons aanbid U. Amen. Ons lees Lukas hoofstuk 24 vanaf vers 45. Lukas 24 vers 45. Toe open hy hulle verstand om die skrifte te verstaan en hy sê vir hulle, so is dit geskrywe en so moes die Christus ly en op die derde dag uit die dode opstaan en bekering en vergeving van sondes in sy naam verkondig word aan al die nasies van Jerusalem af en verder. En julle is getuies van hierdie dinge en kyk, ek stuur die belofte van my Vader op julle. Maar julle moet in die stad Jerusalem bly totdat julle toegerus is met krag uit die hoogte. En hy het hulle uitgelei tot by Betanië en hy het sy hande opgehef en hulle geseën en terwyl hulle seën het hy van hulle geskei en is in die hemel opgeneem en hulle het hom aanbid en na Jerusalem teruggegaan met groot blydskap en hulle was gedurig in die tempel en het God geprys en gedank. Amen. So hier is dan die eerste verhaal wat ons lees van Lukas, wat het aanteken. As jy wil, kan jy oopmaak by 2 Lukas. 2 Lukas, hoofstuk 1. Nie my so skiet nie. 2 Lukas, hoofstuk 1. Handelinge is 2 Lukas. Die tweede brief, wat Lukas skryf, Eerste brief skryf Lukas aan Theophilus en in Handelinge skryf hy weer 'n vervolgverhaal aan Theophilus. Ons ken Handelinge 1 vers 8. Vers 9 sê, en nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien. En 'n wolk het hom voor hulle oë weggeneem. En toe hulle nog stip na die hemel kyk, terwyl hy weggaan, staan daar 2 manne in wit klere by hulle, wat sê, Galileese manne, waarom staan julle en kyk na die hemel? Hierdie Jesus, wat van julle opgeneem is, sal net so kom, soos julle hom na die hemel sien wegvaar het. Net tot so ver dan vereers uit die woord van die Here. Die vraag vanavond is, is die hemelvaart enigszins vir ons belangrik? Het dit vir ons nog enige nood? Dien dit nog enige doel om vanavond hier saam te wees? Want is nie meer 'n vakansiedag nie. Kerke is baie keer toe in hierdie aand. Is hierdie nog 'n dag om te onthou? En waaroor gaan hemelvaart? Wat is belangrik aangaande hierdie dag? Is daar enigszins iets belangrik aan hierdie dag? Of nie? Ons het hier aan Lukas en in Handelinge gelees van hierdie gebeurtenis. Maar as ons net vanaand bietjie fokus op die gedeelte en op die gedagte en het net bietjie oordink en vir onsself dan na die erediens vra, is dit belangrik? Ja of nee? Sal begin met Johannes hoofstuk 13.
Johannes hoofstuk 13 sê die Here Jesus vir die disippels: Ek gaan heen. Ek gaan weg. En hulle het begin bedroef geword. En in hoofstuk 14 vers 1 Johannes 14 vers 1 sê die Here Jesus hierdie woorde vir hulle: Laat julle harte nie ontstel word nie. Glo in God, glo ook in my. In die huis van my vader is daar baie wonings, as het nie so was nie, so ek het vir julle gesê het, ek gaan om vir julle plek te berei, en as ek gaan om vir julle plek berei, kom ek weer. So hulle harte is bedroef, stem jy saam. Hierdie ouens is stikkend, hulle is gebroken, vir 3.5 jaar het hulle werk gelos, hulle het die Here Jesus gevolg. In Johannes 16 vers 16, een klein tykie, en julle sal my nie sien nie, en weer een klein tykie, en julle sal my sien, omdat ek na my vader gaan. En sommige van hulle toe begin vraag, maar wat bedoel u, waarheen gaan u? Petrus, Here, daar waar ek u gaan, gaan ek ook. En dan sê die Here hierdie woorde, vir hulle in Johannes 16 vers 20, voorwaar, ek sê vir julle, julle sal ween en rou bedryf, maar die wêreld sal bly wees. En dan sê hierdie woorde, en julle sal bedroef wees, maar julle droefheid sal in blydskap verander word. So die vraag is, het hulle droefheid in blydskap verander? Of was hierdie ouwens verpletter, neergedruk? As ons let op wat ons gelees het, in Lukas 24, dan lees ons klaar, daar het iets gebeur, want in Johannes 14 tot 16 is hierdie ouwens bedroef, en toe is hy nog nie eens gekruisig nie. Kan jy net dink, hoe was hulle gemoedere, nadat hy gekruisig is? En Petrus hom verloon het, en Judas homself gaan ophang het, die toestand waarin hulle moes wees. En die Here Jesus word gekruisig, hy word opgewek, en 40 dae daarna, skryf Lukas dan dit wat ons gelees het. Hy het hulle geseën, vers 51, en terwyl hy hulle seën, het hy van hulle geskei en is in die hemel opgeneem en hulle het hom aanbid. Hier is dieselfde bedroefdheid nog in hulle harte. Hulle het hom aanbid en na Jerusalem teruggegaan met groot blydskap. En hulle was gedurig in die tempel en het God geprys en gedank. Na alles wat gebeur het, toe die Here Jesus opgeneem word, toe verander daar iets in hulle gemoedere. So wat verander? Wat behoort ook vanavond in ons gemoedere te verander as ons kyk na dit alles wat gebeur het? Wat is so wonderlik aan hierdie geleentheid? Ek wil begin deur te vertel, ek kan onthou jare terug, het hulle gesê, daar is 'n salving wat gaan gebeur op een van die koningings, as ek reg is, het was daai tyd Diana gewees, toe sy ingeseen is as te ware, en hoe die wêreld daarvan gehoor het, en hoe die wêreld ingekyk het op hierdie besondere geleentheid, waar 'n persoon ingeseen word, bekroon word tot 'n koning, tot 'n koningin. En as ons na die Here Jesus kyk, op aarde sien ons, hy het daar voor hulle gestaan, hy het vir hulle gesê, om te gaan wag, totdat julle vervul is, met krag uit die hoogte, dis wat op aarde gebeur het, maar wat het in die hemel gebeur? Wat sy heerlikheid het afgespeel in die hemel? Want onthou, die Here Jesus is hier weg, maar hy is daarheen. Op 'n stadium gepreek oor die gedagte dat Jesus gaan
huis toe. Is dit nie lekker partykeer om terug te gaan na u huis toe en weet, ek sou moeg vir vakansie, ek sou moeg vir alles, ek wil net by die huis wees. Die Here Jesus het teruggegaan waar hy hoort, waar sy posisie was. In Filippense 2 lees ons, hy wat in die gestalte van God was, het het geen roof geag om God gelijk te wees, en daarom het homself ontledig, die gestalte van die dienskneg aan te neem, en in gedaante gevind as, as een mens, het hy homself verneder. Hierdie Jesus moes van die, sy troon afklim. Hierdie Jesus moes mens word, daar in een krib, tussen die diere, want daar was nie plek vir God. Daar was nie plek vir God om gebore te word op hierdie aarde nie. En Jesus is gebore, en hy het geleef sonderlose lewe, en hy het hom gevat en het hom gekruisig, en die dood kon hom nie hou nie, en hy het waarlik opgestaan, gedurende 40 dae aan hulle verskyn, en hier sê hy vir hulle, gaan wag julle in Jerusalem, op hierdie donderdag, sê hy vir hulle, gaan wag in Jerusalem, totdat julle vervul is met krag uit die hoogte. So het hy vir hulle gesê, hoe lang gaan hulle wag? Nee. So kan jy dink, jy gaan, en die Here sê vir jou, kom soek my, totdat jy my vind. En jy gaan in die kamer en jy begin die Here te soek, en die tyd loop aan, 1 dag, 2 dag, 3 dag, 4 dag, 5 dag, 6 dag, 7, 8, 9, en op die 10de dag, wat hulle die Here soek, hierdie sondag, die volgende sondag, hierdie sondag begin ons met Pinkster, oploop na volgende sondag, daar die dag waar die Heilige Gees uitgestort is, en die kerk word gebore, die Heilige Gees word uitgestort op hierdie aarde, maar die Here Jesus sê daar, voordat hy opvaar, sê vir hulle, maar julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal, stil bly. Wanneer laas het u getuig? Julle sal my getuies wees. Nou vriende, ons moet getuig. Baie gaan nie deur met die Here nie, want ons getuig nie. Ek is vas daarvan oortuig, ek het nie doen daarom, maar ek is vas daarvan oortuig, dat as iemand nie op daai punt kom waar hy kan getuig, van wat die Here vir hom gedoen het nie, dan is daai transaksie nog nie deurgehaak nie. Hier jy daai kaart indruk, en jy druk die nommer, en jy druk daai groen knoppie, dan is dit finaal. Wanneer mense getuig, van wat die Here gedoen het, dan is dit finaal. Dan lewe hulle vir die Here Jesus. Dan is hy daar voor hulle oë weggeneem. Dis die prentjie op aarde. En 2 engele verskyn. Ons sien in die Ou Testament ook 2 engele, wat verskyn. Daar in Genesis 18, sien ons eintlik 3 engele wat verskyn. En 2 gaan weg na Sodom toe, en die ander een word genoem, Here. Abraham noem die 3de een, Here, en hier sien ons weer die beeld. 3, 2 engele, en die 3de een, wat opgevaar word. Behalwe, die Here Jesus is nie engel nie. Want Abraham noem hom, in Genesis 18, noem hy hom Here. En hier, sê die engele, hier die Here, wat van julle opgeneem is, sal net so weer kom, soos julle hom sien opvaar het. So heel eerstens, as ons kyk, na die Here Jesus, sy krag en sy heerlikheid, in die oog van, Psalm 24, weet nie of ken jy Psalm 24 nie, die Here Jesus het opgevaar, ons dink,
dat hy dalk baie ver moes vaar om tot by die hemel te kom, maar dis nie te sê hy moes ver vaar om tot by die hemel te kom nie. Hoekom? Want dis nie te sê die troon van God is so ver nie. Dink aan die beeld van Filippus. Filippus, wat doodgegooi word in Handelinge 7, Stefanus. En vereens breek die hemel vir hom oop, en hy sien, hy is op aarde en hy sien, die Seun van God aan die regterhand van God staan. En hy sien dit. En ons sien dat die Here Jesus het opgevaar, hemel toe. En dan lees ons in Psalm 24. Die aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan. Die wêreld wat daarin woon, want hy het dit gegrond op die see en vasgestel op die strome. Vers 6. Dit is die geslag van hulle wat na hom vra, wat u aangesig soek. Dit is Jakob Sela. Hef julle hoofde op, o poorte, ja, hef op julle ewige deure, dat die ere koning kan ingaan. Wie is toch die ere koning? Die Here sterk en geweldig, die Here geweldig in die stryd. Hef op julle hoofde, hef op julle oopoorte. Ja, hef op julle ewige deure, dat die ere koning kan ingaan. Wat gaan hier aan? Waaroor gaan dit? Kan u dink? In der ewigheid was daar nooit 'n geklop aan die hemelse deure nie. En die Here Jesus vaar op. En vereens was daar 'n klop aan die hemelse poorte. En die stem van binne wat vra, wie is die Here koning? En die Here Jesus aan die buitekant, die Here van die leerskare, geweldig in die stryd, die enigste, hef op julle hoofde, o poorte, ja, hef op julle ewige deure, dat die Here koning kan ingaan. En kan julle indink, vereens gaan die hemelse deure oop, en die Here Jesus loop daarin. En die Vader se troon is daar, en die engele is daar, en die Here Jesus se troon is daar aan die regterhand van die Vader. En ons lees in Psalm 110 vers 1, wat die Vader vir hom sê, sit aan my regterhand, totdat ek jou vyande maak 'n voetbank van jou voete. En vereens gaan sit die Here Jesus op sy troon. En ek kan net indink, Jesaja 6 wat vir ons sê, en die engele, die serafs roep, heilig, heilig, heilig is die Here van die leerskare. Liewe vriende, dis meer as net 'n hemelvaart. Dis 'n tyd, 'n plek, waar hy sy troon gaan inneem. Het die Here Jesus permissie gevra of hy sy troon mag inneem, of het hy met vrymoedigheid, want vir sê, wat 'n geleentheid, want hy het sy werk gedoen, wat die Vader my gestuur het, dit het ek gedoen, tot die einde toe, en die Here Jesus neem sy ereplek in, sy krag, sy majesteit, sy heerlikheid. In Openbaring 5 lees ons, daar is niemand waardig, nie in die hemel nie, nie op die aarde nie, nie onder die aarde nie, daar is niemand waardig om die seels op te breek nie. En Johannes het begin huil, want daar is niemand om die seels op te breek nie. En die engel sê vir hom, moenie bevrees nie, daar is 'n lam, of daar is 'n leeu van Juda,
en hy is waardig. Vir 'n oomblik raak Johannes bly, want daar's iemand waardig gevind. En toe staan Jesus op, soos 'n lam wat geslag is. En hy skeer daar die rolle oop. Want hy is waardig. As ons na die hemelvaart kyk, dan gaan dit oor die bekroning van die Here Jesus. Sy heerlikheid wat hy gehad het. Gaan nou kyk by sy heerlikheid wat hy gehad het, maar vir eens, wat beteken dit vir ons? Dat daar is 'n priester in die hemel wat vir ons intree. Terwyl ek die boodskap voorberei en gedeeltes lees, herinner die Here my aan die gedeelte waar die Here Jesus vir Petrus sê, die Satan het vurig begeer om jou soos koring te sif, maar ek het vir jou gebid, dat jou geloof nie ophou nie. Kan u dink, ons het vandag iemand, wat aan die regterhand van die Vader sit, wat vir ons bid, wat vir ons intree. Hy het sy regmatige plek gaan inneem. Filippense 2 sê verder, daarom het God hom 'n naam gegee. 'N naam wat bo enige ander naam is, soort in die naam van Jesus, sal buig elke knie van wat in die hemel en wat op die aarde en onder die aarde is, en elke tong sal bely dat Jesus Christus die Here is. Daarom noem ons hom Here, Jesus Christus. Hy, sy titel is, hy is die Here. Sy naam is Jesus. En hy is die Messias, die Christus, die een wat in ons plek gesterf het. So hoe bevoorreg is ons om vanavond om te weet, dat ons te priester, een wat nie met ons swakhede en leie het, of het wat, net vir so versoek is soos ons, maar sonder sonde. En hy kan vir ons intree. En hy tree vir ons in. Ek wil afsluit met Johannes 17. Die Here Jesus bid tot sy Vader. Voordat hy gekruisig word, bid hy nou vir hierdie disippels. En hy bid dan die volgende. Dit het Jesus gespreek. En hy sê, o na die hemel opgehef en gesê, Vader, die uur het gekom, verheerlik u seun. Daar is baie gelowe, daar is baie kerk, daar is baie groepe, wat die aandag van die Here Jesus wil aftrek, wat die heerlikheid van die Here Jesus wil aftrek. En nou bid die Here Jesus, Vader, die uur het gekom, verheerlik u seun. Verheerlik u seun. Dink so aan Psalm 2, die laaste vers. Kus die seun, dat die seun nie toornig word. En hier bid die Here Jesus, verheerlik u seun, sodat u seun ook u kan verheerlik, soos u hom mag oor alles gegee het. Bid die Here Jesus. Hoeveel stappe onder die Vader is die Here Jesus? Of is alle mag aan hom gegee? Denk so aan Pontius Pilatus en sy arrogantie.
wat voor die Here Jesus staan. En hy sê vir die Here Jesus, wie is jy? Is jy die seun van God? Pilatus sê vir hom, weet jy nie dat ek het mag? Pilatus sê vir hom, ek het die mag om jou te laat kruisig en ek het die mag om jou los te laat. En wat antwoord Jesus Pilatus? Jy het geen mag nie. Al mag wat jy het is deur die Vader aan jou gegee. En ek kan net indink, hoe het Pilatus gesidder, dat hy wou met alle geweld eintlik Jesus net loslaat. Het sy hande gaan was in onskuld, gedink dat dit gaan hom help. Om te dink jy het mag. En Jesus sê, jy het geen mag nie. Al mag wat jy het, is dit wat ek vir jou gegee het. Soos jy hom mag oor alle vlees gegee het, so dat hy allemaal wat jy hom gegee het, die eeuwige lewe kan gee. En dit is die eeuwige lewe. Maak hier aan vra ons, maar wat is die eeuwige lewe? Wat gaan ons in die eeuwige lewe doen? Nee Benny, wat gaan ons in die hemel doen? 17 vers 3, Johannes 17 vers 3 sê, en dit is die ewige lewe, dat hulle u ken, hoe ons gaan in die ewigheid, ja reeds nou al, maar in die ewigheid, gaan ons God leer ken, en die ewigheid is te kort, om God as te ware te leer ken, die enige waaragtige God, en Jesus Christus wat u gestuur het. Vers 4 sê Jesus, ek het u verheerlik op aarde, die werk wat u my gegee het, om te doen, het ek volbring. En nou Vader, verheerlik my, sê die Here Jesus, in sy gebed, en nou Vader, verheerlik my, by u self, met die heerlikheid, wat ek by u gehad het, voordat die wêreld was. Mense kyk na die Here Jesus, en sien hier die beeld, van 'n kindjie wat in 'n krib gebore is, hier die skrynwerker, hier die een wat gekruisig is. Ek wil vanavond vir u sê, u het nie 'n idee nie. Ons het nie 'n idee wie hy is nie. Hy is bekroon en hy het sy regmatige plek gaan inneem. En hy is vanaand waardig om aanbid te word. En van hierdie oomblik af, hierdie disciples, hulle verheug, hulle verbly, die Here aanbid, dat lewens in 'n mate reeds verander, want hy het sy regmatige plek gaan inneem. Die Here Jesus is nie meer in 'n graf nie. Die Here Jesus lê nie meer in 'n krib nie. Hy sit op die troon van God en engele. Die engel sê, angels adore him. Hoe heerlik is hierdie Jesus vir ons. En hy vra, Vader, verheerlik my by u self. Verheerlik my in die hemel met die heerlikheid wat ek gehad het voordat ek mens geword het. Mag u hom vanaand aanbid en hom eer en aan hom die eer en heerlikheid alles gee. Want ek wil vanaand vir u sê, hy is waardig om aanbid te word. En hy het gesê, ek gaan wel heen,
maar ek stuur julle 'n trooster. Is dit wat hy gesê het? Ek stuur julle 'n trooster. Of hy gesê ek stuur julle 'n ander trooster. 'N ander trooster, 'n ander van dieselfde soort. Hy sê vir hulle dis voordelig dat ek weggaan. Dan sal die Heilige Gees kom. So van vanaand af, van vandag af, het die disippels vir 10 dae die aangesig van God gesoek. Na 10 dae het die heerlikheid van God op hulle uitgestort. Liewe vriende, sal u en ek in die volgende paar dae wat kom, die Here soek. Om die wil van die Here te doen. En as ek vanaand vir u sou vra, wat is die wil van die Here? So drie goed wat uitstaan. Is dit God se wil dat siele gered word? Ja. Is dit God se wil julle heiligmaking? Ja. Is dit sy wil genesing? Ja. So ons gaan van sonoggend af nog nie fokus op die uitstorting van die Heilige Gees nie, maar wel volgende Sondag. Maar van hierdie Sondag af gaan ons fokus op die redding van siele. Want weet u wat? Die Heilige Gees is wel uitgestort op Pinksterdag, maar wat het gebeur? Siele is gered. Sondagoggend wil ons by u pleit. Sal u nie iemand nooi wat u weet die Here nodig het. En saam met ons bid dat die Here nie net op sy hemelse troon sit nie, maar ook op die troon van harte kom sit. Sondagoggend begin ons te preek oor die hel. Sondag aand oor die hemel, maandag aand oor die hel, dinsdag aand oor die hemel, woensdag aand oor die hel. Sal u bid vir die Here en vra Here, druk mense op my hart na daardie geleentheid te nooi, sodat u nie net op die troon sal sit nie, maar ook op die troon van harte. Gaan hier uit vanaand en aanbid die Seun, want hy is waardig om aanbid te word. Amen. Kom ons buig die hoofde. Here Jesus, die hemelvaart se een deel van die boodskap is u ingaan en die aankoms in die hemel, u bekroning. Maar die ander gedeelte van die boodskap wat die engele gesê het is, soos julle hom sien opvaar, so sal hy weer kom. En Here, ons is wagtend, want die koms is naby. Here, ek dink nie daar het soveel misiele op Israel al geval, soos in die laaste 7 maande nie. En is alles besig om reg te skuif vir die koms. Here, hoeveel Pinksters sal ons nog hê op hierdie aarde? Hoeveel hemelvaart dienste gaan ons nog kan bywoon? Ek weet nie, Here, want die tekens is daar. Mag ons gereed wees vir wanneer u kom, wanneer daar die basyn blaas, dat ons gereed sal wees. Nou, Here, vra ek vir u, wanneer ons hierdie lied ook gaan sing, Heil u, o Jesus, op die troon. Val engele voor hom neer. Engele verberg hulle voete, engele verberg hulle gesigte. Hoeveel te meer ons vanaand. Mag ons u verhoog, want Here Jesus, u is dit waardig. Mag ons hier uitgaan, verbly, want u sit op die troon en u is priester vir ewig. Ons aanbid u, Here. Amen. Wil jy nooi om te staan, sodra ons die nood kry, dan sing ons hierdie lied uit volle bors. Heil
U o Jesus, sodra ons die nood kry. Peace.